Wynand, vriende, baie welkom by hierdie geleentheid. Kom ons maak dit ons harte stil voor die aangesig van die Here voordat ons verder gaan. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanaand ook na die woord kan luister. Ek wil vra dat U dit ook in ons harte sal seën, dat U vir ons genade sal gee, Here, om dit te verstaan. U het eendag die brood gebreek ook naby die meer, en breek ook nou die lewensbrood vir ons ook asseblief, Here, in hierdie aand, sodat ons die woord kan verstaan, dat ons gevorm sal word daardeur, en dat ons lewe daarvolgens ingerig kan word, sodat dit tot U eer kan wees. Here, laat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart, dat dit voor U aangesig ook welbehaaglik wees, my rots en my verlosser. Liefde gemeente, genade vir U en vrede van God, ons Vader, en die Here Jesus Christus word aan U geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die kragtige werkinge van die Heilige Gees. Amen. Nou, liewe vriende, ons gaan natuurlik nou nie 'n lied sing nie, maar kom ons maak die woord van die Here oop daar by Filippense. Ons gaan Filippense, Paulus se brief aan die gemeente daar in Filippi saam lees uit, en ons gaan vanaf vers 1 lees van Filippense 3. Filippense 3. Die opskrif daar is die waarskuwing teen valse apostels, 'n vermaning om die vrugte van die Gees voor te bring. So ons lees vers 1 en ons gaan tot by vers 15 lees. Verder, my broeders, verbly julle in die Here. Dit is vir my nie lastig om dieselfde dinge aan julle te skryf nie, en dit gee julle sekerheid. Let op die honde, let op die slegte arbeiders, let op die versnyding, want ons is die besnydenis, ons wat God in die Gees dien en in Christus Jesus roem en nie op die vlees vertrou nie. Alhoewel ek rede het om ook te vertrou op die vlees, as iemand anders meen dat hy op die vlees kan vertrou, ek nog meer. Ek is besny op die 8ste dag, uit die geslag van Israel, uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref 'n Fariseer, wat ywer betref 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid in die wet betref onberispelik. Maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, terwille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou, om Christus as wins te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat aan die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is, deur die geloof, sodat ek hom kan ken, en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyding, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Vers 11, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Nie dat ek dit al verkry het, of al volmaak is nie, maar ek jaag daarna, of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek dit self gegryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter my is, of wat agter is, en strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry, van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Laat ons almal dan wat volmaak is so gesind wees, en as julle anders gesind is, sal God dit ook aan julle openbaar. Ons lees tot sover uit die wonderlike woord van die Here, uit die 53 vertaling, en ek wil vanaand graag met u praat na aanleiding van die 14de vers, die 14de vers, wat sê, een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en strek my uit na wat voor is, en ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Ek praat oor die tema Paulus se strewe. Hy strek uit, strewe na heiligheid. Nou, Paulus was 'n geleerde man. Hy het die wet van die Here baie goed geken. Hy het aan die voete van Gamaliel gesit. Hy was 'n leermeester gewees, 'n Fariseer gewees, 'n Hebreër uit die Hebreërs. Sekerlik het Paulus aspirasies gehad om vir God te werk. Hy was so ywerig, hy was so geesdriftig in sy geloof dat hy die Christene gevolg het en die mense wat Stefanus gestenig het hulle klere by die voete van 'n man met die naam van
staan aan die voete van Gamaliel streng ooreenkomstig die voorvaderlike wet, 'n ywerraar van God, soos julle almal ook vandag is, sê hy. Hierdie weg het ek vervolg tot die dood toe, en manne en ook vroue geboei en in gevangenis oorgegee, soos ook die hoëpriester en die hele raad van ouderlinge my getuies is. Hy kon sy geslag lyn, trek tot by Benjamin, hy het die beste opvoeding gehad, hy het die raad en die hoëpriester persoonlik geken. Hy was hulle sterk bloedhond gewees, wat die Christene wreed vervolg het. Verder getuig ook teenoor die koning daar in Handelinge 26, hy sê wat my betref, het ek gemeen dat ek baie vyandige dinge teen die naam van Jesus, die Nasarener gedoen het. Dit het ek ook in Jerusalem gedoen, en ek het baie van die heiliges in gevangenis opgesluit, nadat ek van die hoëpriesters volmag gekry het, en so dikwels as hulle omgebring is, het ek my toestemming gegee. En in al die sinagoges het ek hulle dikwels gestraf en gedwing om te laster, en ek het uitermate teen hulle gewoed en hulle vervolg, selfs tot in die buitelandse stede. Handelinge 26 vers 9 tot 11. Ons sou verseker kon sê, as ons na hierdie twee getuienisse van Paulus kyk, een wat hy teenoor die volk gedoen het en die ander een teenoor die koning, dat hierdie man 'n heilige aspirasie gehad het, 'n strewe om iets te bereik vir die Here in die naam van sy geloof of van sy godsdiens. Maar op pad na Damaskus toe, omstraal 'n ligstraal om ewe skielik. En daar kom 'n stem, en hy hoor die stem van hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy sê, wie is die Here? Want hy kon nie meer sien nie, want die lig was so helder gewees, en hy het hom blind gestaan. En hy kyk op met hierdie blinde oë, en hy sê, wie is die Here? En die Here antwoord, ek is Jesus, wat jy, Paulus, of jy, Saulus, vervolg. Dis hard vir jou om teen die prikkels te skop. Handelinge 9 vers 4 en vers 5. En die woorde van Matteus 25 was, wat Jesus gepraat het, was ook op Saulus wat Paulus geword het van toepassing. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, en hy praat met sy disippels, hy sê, voor sover julle dit gedoen het aan een van hierdie geringste van hierdie broeders van my, dit het julle ook aan my gedoen. Dis ook om hy vir Paulus gesê, waarom vervolg jy my? Jy vervolg die Christene, jy vervolg my volgelinge. En jy doen dit aan my. Waarom vervolg jy my, Saulus? En daar gebeur daardie dag, wat vir ons opgeteken is in Handelinge 9, 'n wonderwerk, wat bewys dat God 'n werklikheid is, wat onmiddellik word Saulus, Paulus, en sy hele wese word getransformeer. Hy ontdek dat hy in Christus 'n onuitputbare bron van geestelike rykdom het, wat hy nooit voorheen gehad het, selfs al was hy so godsdienstig, selfs al het hy aan die voete van Gamaliel sy leermeester gesit. Al was hy die hoogste voorbeeld van godsdienstigheid. Hy sê in Filippense, nou getuig het teenoor die mense in Filippi, die gemeente daar in vers 5 tot 7 van hoofstuk 3, hy sê, ek is besny op die 8ste dag uit die geslag van Israel. Ek is uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër, uit die Hebreërs man, wat die wet betref 'n Fariseer, wat ywer betref 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid van die wet betref, onberispelik, hulle kan niks teen my kry nie, sê Paulus. Maar nou hierdie woorde, maar wat vir my wins was, dit wat ek so kosbaar geag het, hierdie godsdienstigheid vir my, al my kennisse daar in die Joodse raad, die hoëpriester wat ek geken het, die feit dat ek 'n Hebreër is, uit die Hebreërs, uit die geslag van Benjamin, dit alles is vir my niks, dit wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. En in Filippense 3 sien ons dan sommige van hierdie ondervindinge wat hy gehad het, waarop sy nuwe strewe na heiligheid gemik was. Want nou volg hy nie meer godsdiens nie, nou volg hy vir Jesus. En hy het 'n strewe na heiligheid. Mag ons ook opgewek word om hierdie ondervindinge te soek met ons hele hart, want Jeremia 29 vers 13 sê, julle sal my soek en julle sal my vind, as julle na my soek met julle hele hart. En mag ons hom vanaand soek met ons hele hart, in Paulus' voorbeeld. En ons sien in die eerste gedagte met Paulus hier 'n strewe na heiligheid, maar ons sien in die eerste gedagte sy strewe om Christus as wins te verkry, wat deel is van sy strewe na heiligheid. So Paulus se strewe om Christus as wins te verkry, kry ons daar uit vers 8 uit, en hy sê,
terwille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Paulus sê, hy beskou alles. Hierdie alles is 'n versamelnaam van al die dinge wat vroeër vir hom kosbaar was, wat vir hom belangrik was. Hierdie alles beskou hy as skade. Dis vir hom 'n verlies. Die dinge wat vir hom belangrik was, daar in vers 5 tot in vers 7, is soos die feit dat hy 'n suiwer Jood was, dat hy besny is, dat hy wetgeleerde was, dat die wet onberispelik deur hom gehou was, die feit dat hy godsdienstig was, al die dinge is vir hom skade. Jy weet, as daar haal gekom het op die lande, dan sê jy, ek het skade gekry. As iemand jou gestamp het, jou voertuig gestamp het, dan sê jy, maar jy het my skade gemaak. Paulus sê, alles wat vir my vroeër dierbaar was, is vir my skade, sodat ek Christus as wins kan verkry. Eintlik sê hy, dit is meer as skade. Ek beskou dit as nutteloos. Dit kan vir die honde gegooi word, soos die krummeltjies wat op die tafel is afgevee word en op die grond val, want dit is nutteloos. So is hierdie dinge wat vir my vroeër dierbaar was, nutteloos. Wat ek gedink het, ek het daaruit my wins. Dis vir my nutteloos, want ek besoek Christus as wins. Ek wil dit wegwerp vir my soos puingoed. Dis vir my soos uitwerpsel. Dis soos drek, sê hy. En Paulus wil in teenstelling met hierdie weggooi goed wat nutteloos is, wat op die ashoop moet kom, wil ek Christus as wins kry. En Jesus het dit so verduidelik in Matteus 13 vers 44. Hy sê die koninkryk van die hemele is soos 'n skat wat verborge is in die saailand, wat 'n man kry en hy wegsteek. En hy blydskap daarvoor gaan en hy verkoop alles wat hy gehad het. En hy koop daar die saailand om dit as wins te kry. Die ander dinge moet verruil word vir Christus. Nou, Christus het alreeds vir Paulus daar op die pad na Damaskus gekry, toe die ligstraal om hom straal het, toe hy hom verskyn het. Maar die apostel moes op 'n plek in sy lewe kom, waar hy besef, dat al is hy nou in die land van belofte, al het hy die Here Jesus aangeneem as sy verlosser en saligmaker, al is hy weergebore, is daar nog baie grond wat moet ingeneem word in die land van belofte. Daar is 'n strewe na heiligheid, 'n strewe om ten volle besitting te neem van die lewe wat die Here wil hê ek moet lewe vir hom. En hy het duidelik 'n strewe gehad om Christus as daaglikse prys te kry. Hy was vasberade om niks anders onder hulle te weet as Christus en hom as gekruisigde nie. 1 Korintiërs 2 vers 2, want Jesus self het gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy sy kruis opneem, homself verloon en my volg, sê Lukas 9 vers 23. Die enigste wins in hierdie lewe is om Christus na te volg, om sy disipel te wees. Want voor ons oë uitvee, is hierdie lewe verby. En dan sal net dit wat ek vir Christus gedoen het, bly staan. Dis hoekom 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê, moenie die wêreld lief hê, of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, die dinge hier op aarde, en sy verleidelikhede, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie, want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die oog, die begeerlikheid van die vlees, die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld, en die wêreld gaan verby, en sy begeerlikheid. Hy wil die wil van God doen, bly vir ewig. Net dit wat ek vir Christus gedoen het, sal bly staan. Die res is houthooi en stoppels, dit sal verbrand word by die dag van oordeel. Paulus praat van wins. Nou hierdie wins is nie om besittings te hê nie, om baie besittings te hê is nie verkeerd nie. Job was 'n ryk man, Abraham was 'n ryk man gewees, Lot was 'n ryk man gewees, maar iets wat die ryk jong man daar in Matteus 19 moes leer, is dat dit nie jou God moet wees nie. En hy kom en hy vra vir Jesus, hy sê, goeie meester, en Jesus sê vir hom, wat noem jy my goed, as niemand goed nie, behalwe God? Hy sê, wat moet ek doen om gered te word, om die ewige lewe te beerwe? En Jesus sê vir hom, jy ken die gebooie. En die jong man sê, al hierdie dinge onderhou ek van my jeug af. En hy noem die gebooie vir hom, hoor, egbreek pleeg nie, mag nie steel nie, mag nie valse getuienis aflê nie, godsdiens. En die Here Jesus sê hierdie dinge vir hom, om hom te bring by 'n punt, waar hy sy verlorendheid sal besef en sy nood aan 'n redder. En dis presies wat die Heidelbergse Katekismes daar in vraag 115 ook leer vir ons.
dat Christus die tugmeester is, of dat die wet die tugmeester is na Christus toe. En vir die kind van God is die wet ook, wys die wet ook vir hom, dat hy moet strewe na heiligheid. Want hy is 'n ellendige mens, en ons kan die wet nie hou nie. Maar in Christus is daar vir ons genade om werke te doen, wat by die bekering pas. En nou kom die jongman, hy sê, alles onderhou ek van my jeug af, en nou kyk Jesus om aan na Markus 10 vers 21, die ooreenstemmende gedeelte is Matteus 19, hy sê, hy kyk hom aan en hy het hom lief gekry, en vir hom gesê, een ding kom jy kort, liewe jongman, verkoop alles wat jy het, gee die geld vir die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê, kom hier en volg my. Wou Jesus gehad het, hy moes nie ryk wees nie? Was dit verkeerd om baie besittings te hê? Nee, dit het nie daaroor gegaan nie. Rykdom is in elk geval 'n relatiewe ding. Want wat vir 'n Somalië rykdom is vir die gemiddelde Suid-Afrikaner middelklas. Wat vir 'n ander Suid-Afrikaner middelklas is vir 'n ander een weer rykdom of armoede. So rykdom is relatief, uit wie se oog jy dit beskou. So dit het nie hier gegaan oor rykdom nie, maar dit het gegaan oor een ding. Wat is jou afgod? Wie is jy besig om te dien? Wat is vir jou belangrik in hierdie lewe? Belangriker as die Here? Markus 10 vers 22 tot 23 sê vir ons, wie was die jongman se afgod? Hy sê die jongman het treurig geword oor die woord van Jesus, en hy het bedroef weggegaan, want hy het baie besittings gehad. En toe kyk Jesus rond en sê vir sy disippels, hoe beswaarlik sal hulle wat goed besit in die koninkryk van God ingaan. Jesus het bloot vir hierdie jongman gesê, hier is 'n gesprek, jongman, wie is jou God? Kom ek wys jou, wie is jou God? Jou besittings is jou God. En hy stel sy vertroue daarin, en daarom sê Jesus, dis moeilik vir 'n ryk man om sy vertroue in God te stel, want hy stel baie keer sy vertroue eerder in sy besittings, eerder in sy sekuriteite, en as hierdie dinge onder hom uitgeruk word, waarop val hy dan? Val hy op God? Steun hy op God? Of val sy hele wêreld plat? Paulus sê, hy beskou alles, of het nou rykdom is in die jongman se geval, en of het nou hy wat Paulus is, sy geleerdheid, en of het nou sy pedigree is, die feit dat hy 'n Hebreër uit die Hebreërs is, dat hy uit die stam van Benjamin is, dat hy die Joodse raad ken, dat hy die hoofpriester persoonlik ken, dat hy groot geword het, godsdienstig. Hy beskou dit as drek, weggooibaar, omdat Christus alles vir hom is. Dis die prys om te verkry, die wins om te verkry. Wat vir hom wins was, dit het hy om Christus wil skade geag. Dit wat vroeër vir hom belangrik was, is nie meer vir hom belangrik nie. Want wat sal 'n mens met baat, as hy die hele wêreld win, en dan sy siel skade ly, sê Markus 8 vers 36. So Paulus het 'n strewe in sy heiligheid, of in sy strewe na heiligheid, het hy 'n strewe om Christus as wins te verkry. Dis vir hom belangriker as al die vorige dinge. As iemand in Christus is, sê hy, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, alles het nuut geword. Ek het 'n nuwe lewe. Ek is op 'n nuwe pad waar ek Christus najag. En alles wat vir Christus belangrik is, en nie meer vir my nie. Tweedens sien ons dat Paulus strewe om Christus te ken. Hy sê in vers 10, sodat ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyding terwyl ek in sy dood gelykvormig word. Maar hierdie woorde, dat ek hom kan ken. En daar is grade van kennis. Om hom te kan ken is vir Paulus in hierdie vers net om gered te word. Nie net dit nie net om gered te word nie, maar om ook die gemeenskap van sy lyding te ken, om aan sy dood gelykvormig te word, om die krag van sy opstanding te ken. Dis saam ken. Want Paulus ken al reeds vir Jesus. Hy het al reeds hom ontmoet daar op die pad na Damaskus toe. Daar toe die ligstraal om hom straal het, en hy sê, wie is die Here? En Jesus gesê, ek is Jesus wat jy vervolg. Daar het hy hom leer ken. Daar gered. Daar ontmoeting met hom gehad. Die ongeredde
Matteus 7 vers 22, baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in die naam geprofeteer en in die naam duiwels uitgedryf nie, en in die naam baie kragte gedoen nie, dan sal ek en hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Hierdie woordjie geken weer. Gaan weg van my af, julle wat die ongeregtigheid bewerk. En dieselfde Griekse woordjie word hier in Matteus 21 en ook in Filippense 3 gebruik, ginosko. Maar Paulus brei uit as hy sê, nie net ken ek hom nie, ek wil, nie net as ek gered nie, ek wil meer weet. Ek wil strewe na heiligheid, ek wil meer as net die kennis hê om gered te word. Ek wil die krag van sy opstanding ken, ek wil die gemeenskap van sy lyding ken. Ek wil aan sy dood gelykvormig word, ek wil strewe na heiligheid. Ek streef om Christus in sy volheid te ken. Ek bly nie by weergeboorte nie. Ek streef voort. Bly nie net by die fondasie nie. As iemand gered is die fondasie van Christus in sy lewe. Daarom Matteus 7 het Jesus gepraat van die huis op die rotsbou of die huis op die sandbou. En as Jesus jou rots is, as hy die fondasie in jou lewe is, dan moet jy jouself dan opbou soos lewende stene, sê Petrus. Tot 'n geestelike huis, 'n heiligdom, wat God welgevallig is. Die mure moet opkom, die dak moet opkom. Heiligmaking. Dit kan nie net bly by redding nie. So Paulus sê, hy ken die pad van heiligmaking. Hy ken vir Christus, soos Christus vir hom, wat Paulus as 'n son aan die kruis gesterf het, sterf Paulus daagliks in homself, sodat hy Christus al beter kan leer ken. 2 Petrus 3 vers 18, maar julle moet toeneem in die genade en in die kennis van ons Here en Saligmaker. Hoe ken ons hom? Ons ken hom deur sy woord. Psalm 19 praat daarvan die uitspansel verkondig die werke van sy hande en dan verder in die Psalm dan praat hy oor die woord van die Here. So die Here openbaar homself deur sy skepingsdade, maar hy openbaar homself ook deur die woord van God. En Romeine 1 praat ook daarvan. Maar sommige kinders van God, sommige wat hulle self kinders van God noem, vir hulle is kennis nie soos wat ander kinders van God is, of weet nie. Want ander kinders van God strewe na heiligheid. Party is maar net tevrede om te bly by wedergeboorte. Dit mag miskien dieselfde Jesus vir hulle wees, maar die Jesus wat sommige Christene ken, is veel dieper en voller en groter as ander kinders van die Here. Dieselfde Jesus. Maar die Christene met 'n strewe na heiligheid, soos wat Paulus gehad het 'n dieper en 'n intieme kennis van God se karakter. Hulle weet waartoe hy in staat is. Al sal dit 'n ewigheid vat om regtig te leer wie God is. Want Romeine 11 sê vir ons dat ons God nie ten volle kan ken in hierdie lewe nie. Hy sê oor diepte van die rykdom en kennis en wysheid van God. Hoe ondergrondlik is sy oordeele, onnaspeurlik sy weë. Ons kan nie dit naspeur nie. Wie ooit die gedagte van die Here geken, en wie was sy raadsman gewees? Ons ken nie die gedagtes van die Here ten volle nie, maar hy het homself deur sy woord aan ons openbaar. En die rede waarom sommige Christene, ek sê sommige Christene, nie die Here ten volle ken soos wat ander hom ken, is omdat hulle nie die woord bestudeer nie, omdat hulle nie 'n liefde vir sy woord het nie. Hebreërs 6 vers 1 sê daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking, aangaande Christus nie, maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondamente lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof in God. Ons moet nie net bly by die fondament nie, ons moet nie net bly by wedergeboorte nie, maar vir so sterk pasgebore babetjies verlang na die onvervalste melk van die woord, sodat ons daardeur kan opgroei, terwyl ons in liefde hierdie waarheid betrag en alles so opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus, sê Efesiërs 4 vers 15. Johannes 14 vers 21 sê, wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het, en wie my lief het, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom lief hê, en my aan hom openbaar, deur die woord van die Here. Want Hebreërs 1 vers 1 sê vir ons, nadat God baie keer op verskillende maniere die mense in die oudheid gespreek het deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. En wie is die Seun anders as die woord van God? In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en die woord het vlees geword, en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die enige geborene, vol van genade en waarheid. En dan sê
Psalm 25 vers 14, die verborgenheid, die geheim van die Here is vir die wat hom vrees, en sy verbond om hulle dit bekend te maak. Hy maak sy geheime bekend. Hy openbaar homself deur die woord van God. As jy dit maar net sal bestudeer, hy wie my soek met sy hele hart, sal my vind, daar in Jeremia 29. So, Paulus streef om Christus te ken. Gaan nie net oor weergeboorte nie, hy het hom reeds geken, na by Handelinge 9. Maar hy wil streef na heiligheid. En daarom in die 3de gedagte streef Paulus om in Christus gevind te word. Hy sê in vers 9, en in hom gevind te word. Nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof is in Christus. Gevind. Dit is daar die Griekse woordjie eurisko, wat dit beteken om iets te kry, om iets te vind, om iets te ontdek, om iets te sien, om dit te verstaan, om te begryp, om bewys te word. En dit is dus om bewys te word in Christus, to be proven in Christ, sê die Engels. Met ander woorde, my waarde word gevind in Christus. I'm proven in Christ. Sy eie geregtigheid beteken niks nie. Dit het geen waarde nie, dit is soos drek. Die feit dat hy die wet so streng onderhou het, dat hy die geregtigheid probeer vind deur werke, maar die geregtigheid uit God deur geloof in Jesus, dit het waarde. Soos wat daar die reformatoriese beginsel solus Christus ook sê. Christus alleen. Die werke van geregtigheid wat Paulus nou doen, dit doen hy net vir Jesus. En daarom word hy gevind in Christus. Sy waarde is in Christus. Hy het geen waarde behalwe dit wat in Christus gedoen is nie. Hy doen nie meer werke om gered te word nie. Hy doen nie werke omdat hy gered geword het. Sy geregtigheid is in Christus en daarom vloei die werke uit hom uit. Hy's daar die strome van lewende water wat uit sy binneste vloei en soos Esegiel se tempel wat hy deur die druppel gaan en hy loop dan aan die dooie see toe. Die water, die lewende water. Na die verlore gaande wêreld daar buite. Loop die stroom van lewende water vanuit sy binneste en voed die verlore gaande wêreld. En hy voer die opdrag uit wat Jesus ook uitgevoer het. Hy het gesoek, hy het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Hy dra vrug wat by die bekering pas. Hy word as 'n Christen, as 'n volgeling van Christus word hy erken as 'n metgesel. Handelinge 4 vers 13 en toon die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was hulle verwonder en het hulle as metgeselle van Jesus erken. Hierdie gedeelte praat oor Petrus en Johannes, maar net so Paulus. Want Hosea 14 vers 9 sê, uit my word jou vrug gevind. Strewe om in Christus gevind te word. Dis 'n blywende oorwinning vir elkeen wie se geloof en werke saam te vind is in Jesus alleen. Daardie waarde van die vrug is net omdat dit in Christus is. Net soos jy lood geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so kan julle ook nie as julle in my nie bly nie. Daarom sê hy, bly in my soos ek in julle, Johannes 15 vers 4. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. Elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, hy snoei dit, sodat dit meer vrug kan dra. Ewige vrug. En snoeiwerk, vriende, is nooit lekker nie. Dit kan seer wees, dit is seer as die takkie afgesny word, maar dit is altyd sodat daar meer vrug kan dra. Ag, dit louter vreugde, wanneer jy in allerhande versoekinge val, want jy weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk, sê Jakobus. So iemand sal uiteindelik aan die einde van sy lewe kan terugkyk en sê ek het 'n vrugtevolle lewe tot eer van die Here gehad. Al het hy my so baie gesnoei, maar dit was altyd dat ek meer vrug kan dra, 30, 60 en 100voudig in die koninkryk van die Here. Om in Jesus gevind te word, omdat ek in Christus gebly het. 'n Strewe van Paulus om in Christus gevind te word. So moet ons ook in Christus gevind word. Ons moet daardie vrug dra wat by die bekering pas. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Daardie vrug van die Gees wat hy dra, die eienskappe van die vrug van die Gees, liefde, blydskap, en vrede, en lankmoedigheid, en vriendelikheid, en goedheid, en getrouheid, en sagmoedigheid, en selfbeheersing. En daarom sê Petrus in 2 Petrus 3
vers 14, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. Hierin is my Vader verheerlik, sê Jesus in Johannes 15 vers 8, dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees. In hom gevind, in Jesus gevind, in Christus gevind. Dis die strewe van Paulus, in sy strewe na heiligheid. Nog 'n strewe van Paulus na heiligheid is die 4de gedagte om die krag van Jesus se opstanding te ken. Nie net wil hy vir Jesus ken om weergebore te word nie, ons het gesê hy wil meer van hom te wete kom. En nou die krag van sy opstanding wil hy ook ken. Dis 'n aspek daarvan, van hom Christus te ken. Vers 10 sê, sodat ek hom kan ken. Nou, hom te ken is om kennis te hê van sy wese, van sy karakter, van sy werk, van die verlossing wat hy bewerk het. Dis om te verstaan. Dis om een van die hoogste strewes te hê wat 'n Christen kan hê. Efesiërs 3 vers 18, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Hy wil die krag van die opstanding ken, die krag, die Heilige Gees wat Jesus opgewek het en uitgestort is op Pinksterdag, sal die krag verskaf. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Hy soek daar die krag. Hy soek die volheid van die Heilige Gees. Hy wil die krag van die opstanding leer ken. Hy wil daarin groei. Hy wil al dieper invullings met die Gees hê, sodat hy meer bruikbaar vir die Here kan wees. En om hom te ken is om die liefde van Christus te ken. Wat sy liefde was daar in Christus. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. En Jesus was gehoorsaam tot die dood, sodat ek en jy die lewe kan hê. Want nouweliks, sê Romeine 5 vers 7, sal iemand vir 'n regverdige sterwe. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe, maar God bewys sy liefde juis daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Daar is geen twyfel aan die feite rondom Jesus se opstanding nie. So die krag van sy opstanding is vir Paulus 'n werklikheid. Hy glo daarin. Hy weet daar is so iets. Hy weet die Heilige Gees het vir Jesus opgewek. En hy weet daar's krag daarin. En hy weet dat hierdie krag, die Heilige Gees, hy's nie 'n krag nie, maar dat die krag van die Heilige Gees. Want hy sê dan in 1 vers 18, die Heilige Gees sal oor julle kom, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Hierdie krag is ook syne, as hy maar net in hom sal bly. 1 Korintiërs 15 vers 3 tot 8 sê in die eerste plek het ek julle oorgelewer, ek aan julle oorgelewer wat ek ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het toe ons nog volgens die Skrifte, dat hy begrawe is, dat hy op die 3de dag opgewek is volgens die Skrifte, dat hy aan die kwaan verskyn het, aan 500 broeders tegelyk, en julle weet dat maar 2 of 3 getuies is, daar staan 'n ding vas, maar hier is ook oor die 500 tegelyk, waarvan die meeste nou nog lewe en sommige al dood is, maar hy het ook verskyn in Jakobus, en dan in die apostels, en dan ook in my, die ontydige geborene. Hy het hom gesien, en hy weet dis 'n werklikheid. Die Here Jesus het opgestaan, en elke keer as die son opkom, elke keer as 'n seisoen draai, elke keer as ons by as ons Sondag kerk toe gaan, op die opstandingsdag, die dag van die Here, dan dink ons aan hierdie krag van die opstanding, dat hy waarlik opgestaan het. Die opgestaane Jesus. In 2 Korintiërs 4 vers 10, gedurig dra ons die doding van die Here Jesus in die liggaam, om sodat ook die lewe van Christus in ons liggaam openbaar kan word. Hierdie krag van die opstanding moet deur ons lewe openbaar word. Dit moet duidelik wees vir die ander mense rondom ons. Hulle moet dit kan sien in ons lewe. En as ons saam met Christus gekruisig is, dan is ons saam met hom opgewek. Die krag van sy opstanding is die krag van die lewegewende Gees. En die krag van sy evangelie het sy bron hier in Jesus se opstanding. Die angel van die dood is die sonde. En die dood is verslind in die oorwinning, sê 1 Korintiërs 15. So daar is oorwinning in oor sonde. Ons kan oorwin. Dis die krag van Jesus se opstanding. Elke oggend
Paulus skryf in sy brief aan die Galasiërs, ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef ek deur geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Paulus sê, sy heilige aspirasies, sy strewe na heiligheid, is om Christus as wins te kry, deur soveel as moontlik kennis van hom te kry in sy woord, om in hom gevind te mag word, om vrug te kan dra in die wêreld daar buite, om die krag van sy opstanding te ken, om deur sy gees beheer te word, en nie deur die vlees nie. Nie deur self wat in die hart regeer nie, maar Jesus op die troon van die hart, deur die Heilige Gees, die volheid van die Heilige Gees. En ons moet die krag van Jesus se opstanding ook ervaar in ons eie lewe. En Paulus het gesê, wees my navolger, soos ek dit van Christus is. Hy het hierdie krag gesoek, hy het 'n strewe gehad om die krag van Christus se opstanding te ken. Naamlik die strewe na heiligheid wat genoem word in Filippense 3. Die 5de strewe na heiligheid is Paulus se strewe om die gemeenskap aan sy lyde te ken. Hy sê in vers 10, sodat ek hom kan ken in die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Nou hierdie gemeenskap is die woordjie koinonia. Dis letterlik om deel te neem, om sosiaal te verkeer, om te kommunikeer. En daarom dat Paulus in die Galasiërs skryf, daar in Galasiërs 6 vers 2, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Dis wat kerk is, dis wat gemeenskap is. Dit is wat kinders van die Here doen. Hulle dra mekaar se laste en so vervul hulle die wet van Christus. En om deel te neem aan sy lyding is om te ly soos hy gely het en gelykvormig te word aan sy dood. En dit is hier wat Paulus vroeër in die brief van praat, as hy sê dat ons dieselfde gesindheid moet hê as wat Jesus gehad het. Ons moet ly ter wille van ander mense. Ons moet mekaar se laste dra. Om iemand se laste dra is om te ly daaronder. En nou sê hy in Filippense 2 vers 5, hy sê hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. Hy het homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Dan sy doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Dan sê hy maar, al word ek as 'n drankoffer uitgegiet, oor die offer en bediening van julle geloof, verbly ek my, en ja, ek verbly my, saam met julle almal. Ons kan nie ook in die kruis sterf, soos wat Jesus aan die kruis vir ons sondes gesterf het nie. En daarin opsig het ons geen gemeenskap aan sy lyde nie. Daarom was hy alleen. Maar ons kan deel hê aan sy lyding soos hy gely het in heilige gehoorsaamheid aan die wil van sy Vader. Nie my wil nie, maar u wil, het hy gesê daar in die tuin van Getsemane. En dis daardie gesindheid wat ons ook moet hê. Dat ons gehoorsaam sal wees tot die dood toe. Soos wat baie mense alreeds gesterf het oor die eeue heen vir hulle geloof, moet ons ook bereid wees om te kan ly ter wille van ons geloof, ter wille van ander mense, sodat hulle ook by die kruis kan uitkom. 2 Timoteus 3 vers 12 sê, almal wat ook godvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal vervolg word. Ons kan nie die gemeenskap wat sy lyde ken, as ons nie met dieselfde gees vervul is, om dieselfde saak te dien as wat Paulus gedoen het nie. Disipelskap is gemeenskap aan Jesus se lyde. Dit verg 'n toegewyde lewe aan hom, wat gewillig is om te ly, selfs gehoorsaam te wees tot die dood toe. 'n Strewe om die gemeenskap aan sy lyde te ken. En dis wat iets wat gelowiges in die vervolgde kerk baie goed verstaan. Lukas 14 vers 27 sê, elkeen wat sy kruisie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Maar verder sien ons dan ook in sy strewe na heiligheid, sien ons Paulus se strewe om die opstanding uit die dode te bereik. Hy sê daar in vers 11, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Dat die Griekse woordjie wat hierso gebruik word, wat hier vertaal word as
opstanding uit die dode, daardie frase, word nêrens anders in die Nuwe Testament gevind nie, maar is in lyn met ander gedeeltes wat klem daarop lê, dat die ware geloof die een is wat onderskei word van ander gelowe, deur hierdie een element, naamlik die opstanding uit die dode. Confucius is nog in sy graf, Mohammed is nog in sy graf, Boeddha is nog in sy graf, maar Jesus se graf is leeg, want hy het waarlik opgestaan. Geen een van die ander godsdienste kan dit sê nie. Paulus verwys hier, as hy sê, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik, verwys hy na die wegraping, wanneer die dode in Christus, met ander woorde die geredde mense, die weergeborenes, sal opstaan, soos hy verduidelik, daar in sy brief aan die Thessalonisense. Hy sê in hoofstuk 4 vers 16, die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die besuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Die geredde kinders van die Here, hulle sal eerste opstaan. So by die koms van die Here, sal die gereddes wat opgestaan het, val onder daardie groep wat hy praat van die eerste opstanding. Dis 'n opstanding tot die lewe. Hulle sal verheerlikte liggame kry, net soos wat Jesus gehad het. Openbaring 20 vers 6 sê, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding. Oor hulle die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom as konings regeer 1000 jaar lank. Nou die res van die dode, die goddelose, die wat Jesus nie aanvaar het as verlosser en saligmaker nie, daardie mense op wie die toren van God nog steeds rus, wat in hierdie lewe nie gered geword het nie, hulle sal na die 1000 jaar opstaan by die tweede, by daai opstanding, die opstanding tot die dode, en hulle sal voor die groot wit troon verskyn. So, hierdie sal verseker so wees vir Paulus, dat hy sal opstaan by daardie eerste opstanding. Hy sal nie verskyn by daardie groot wit troon oordeel nie. Hy sal opstaan by die wegraping, want hy sê daar in 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8, ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, en die tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voleindig, ek het die geloof behou, verder is vir my weggelê die kroon van geregtigheid, wat die Here die regverdige regter my in die dag sal gee. Wat 'n dag? Na die dag voor die regterstoel in die hemel, en nie die groot troon oordeel daar in Openbaring 20 nie, maar daar in Openbaring 4 en 5, daar by die regterstoel sal Paulus verskyn. En hy sê nie alleen aan my nie, maar ook aan almal wat sy verskyning lief gehad het. Wat sy verskyning, die wegraping. En in Filippense 3 vers 12 sê Paulus, ek is nog nie daar nie. Ek is nog nie by die wegraping nie. Hy sê maar in vers 11, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Ek reik uit daarna. Ek sien uit na daardie dag. Vers 12, nie dat ek het al verkry of al volmaak is nie, maar ek jaag daarna of ek het kan gryp. Nou in daardie dag by die wegraping, sal hy 'n verheerlikte liggaam kry. Nou ons is nog onderworpe hier op aarde, aan 'n sondige wêreld, aan 'n liggaam wat geneig is tot die sonde. Maar daardie dag by die wegraping, dan bly agter wat moet agterbly, en hy kry 'n verheerlikte liggaam, 'n ander liggaam. Dan gaan dit nie meer die sonde wil doen nie. En Paulus sê, hy is nog nie daar nie. Hy is nog nie daar nie. Nie dat ek het al gekry het of al volmaak is nie. Maar ek jaag daarna. Ek wil posisioneel volmaak wees. Ek wil lewe hier op aarde, asof ek reeds 'n verheerlikte liggaam het. Hoekom? Omdat ek ook deur Jesus Christus gegryp is, sê hy. Ek wil daarna gryp, want hy het my gegryp. Ek wil 'n dankbaarheidslewe lei, want hy het my gered. Hy wil lewe soos iemand wat 'n lewende wederkoms verwagting het. Soos iemand wat klare verheerlikte liggaam het. Soos Johannes ook sê in Johannes 3 vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God, en is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons as hy verskyn, by die wegraping, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, dat hy ook by daardie wegraping die Here Jesus sal sien, reinig homself soos Jesus rein is. En daarom as jy
dan saam met Christus opgewek is, sê Paulus in die Kolossense, soek die dinge wat daar bo is, waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op die aarde is nie. Romeine 8 vers 18, want ek reken aan die lyding van die teenswoordige wêreld, hierdie wêreld waarin ek en julle leef, nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Nie alleen dit nie, maar onsself, wat ook die eerstelinge van die Gees het, ons sig in onsself, in afwagting van die aanneming tot kinders, naamlik die verlossing van ons liggaam. Waarvan praat hy hierso in Romeine 8 vers 18? Hy praat van die wegraping, daardie dag waar hy verlos sal word van hierdie liggaam. Ek ellendige mens, sê Romeine 7, wie sal my verlos van hierdie liggaam? Ek dank God, Jesus Christus. Hy wag vir daardie dag van die wegraping. Hy reik uit daarna. Hy het 'n strewe om die opstanding uit die dode te bereik. Asof hy nou alreeds daardie verheerlikte liggaam het. Hy wil nou alreeds leef, asof hy daardie verheerlikte liggaam het. Iemand wat hierdie hoop kom vestig, soos Paulus, wat 'n wederkomsverwagting het, asof die Here Jesus enige oomblik sal terugkom. Hy wil vir die Here lewe. Hy wil vir niks anders te lewe nie. En daarom in die voorlaaste gedagte, Paulus se strewe om dit aan te gryp waarvoor hy gegryp is. Nou Paulus strewe na heiligheid. En 'n aspek daarvan is hy streef om dit aan te gryp waarvoor hy ook gegryp is. Hy jaag daarna, sê vers 12, of ek dit kan gryp, omdat ek ook deur Jesus gegryp is. Dit was Jesus Christus wat Paulus skielik gegryp het, op die pad na Damaskus, daar in Handelinge 9. Soos jare gelede terwyl hy sy vervolgingsekspedisie teen die Christene was. Hy verlang nou daarna om die wil van Christus te ken, wat hom gered en geroep het, sodat hy die doel waarvoor God hom gered en geroep het ten volle kan uitvoer. Paulus was baie prakties. Hy was redelik. Want die oomblik toe God sy siel red, toe sê hy daardie ding, hy sê, Here, wat wil U hê moet ek doen? Handelinge 9 vers 6. Hy het sy lewe se missie gemaak om daardie wil uit te voer. Want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins, sê in Filippense 1 vers 21. Daar is so baie sogenaamde Christene, wat net tevrede daarmee is dat hulle gered is van die straf van sonde. Hulle het geen belang by die werk waarvoor die Here hulle gered het nie. En dan moet hulle maar gaan seker maak of hulle werklik gered is. 2 Korintiërs 13 vers 5 sê, ondersoek julleself of julle nie geloof is. Stel julleself op die proef, of is julle nie seker van julleself dat Jesus in julle is nie. Hulle het nie daardie dankbaarheidslewe nie. Mens wonder eintlik of hulle waarlik gegryp is, want hulle jaag nie na daardie hoë roeping om dit te gryp, omdat hulle gegryp is nie. Romeine 6 vers 13, moenie julle lewe stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julleself tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lewe as werktuie van geregtigheid in diens van die Here. Ons sien nou die laaste gedagte dan nou ook aansluit by hierdie een. Paulus se strewe om die prys te verkry van die hoë roeping in God. Een ding sê in vers 14, ek vergeet die dinge wat agter is, ek strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping. Een ding, sy hele lewe is vir een ding, ek vergeet wat agter is, vir al daardie dinge wat ek eens op 'n tyd gedink het, is wins. Ja, selfs al die kere wat ek gelei het terwille van die evangelie. Maar ek strek my na wat voor is. Ek is gretig om vorentoe te beer, soos iemand wat uitstrek om iets kosbaars te gryp, wat nie normaalweg binne bereik is nie, maar met baie moeite miskien bereik kan word. Ek jaag na die doel. Ja, daar is 'n doel. Die einddoel is om daardie roeping te verkry. Is nie net gered vir geen doel nie. Dis om daardie prys te verkry. Die doel is die prys, en ek gaan deur enige moeilikheid om dit te kry. Die doel waarvoor die Here my gered het, om dit uit te vind. En hoe hoër die roeping, hoe groter die prys. Om deur God geroep te word en dit in Christus is die grootste eer wat 'n sondaar ooit te beurt kan val. Wat kan die prys van die hemelse roeping wees? Sekerlik is dit om 'n karakter onberispelik te wees. Nie net in hierdie wêreld wat kom nie, maar in hierdie wêreld waarin ek en jy nou leef, in opregte gehoorsaamheid aan die Here. 1 Petrus 5 vers 10 sê, en mag
die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tydjie gelei, julle volmaak bevestig, versterk en grondves, geroep tot sy ewige heerlikheid in Christus. Soos hy ons in hom uitverkies het, sê Efesiërs 1 vers 4, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Uitverkies om heilig te wees. Filippense 2 vers 15, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Filippense 2 vers 15. En dan sê Filippense 3 vers 15, laat ons almal dan wat volmaak is, die wat gered is, wat in Christus volmaak verklaar is, die prys vir wie die bloed betaal is, so gesind wees. En as julle anders gesind is, dan sal God dit ook aan julle openbaar. Hy sal vir jou wys, as jy nog nie gered is nie. Hy sal vir jou wys, as jy is kind van God, nie strewe na heiligheid nie. Die vraag vanaand is, wat is jou roeping? Anders gestel, hoekom het God jou siel uit genade uitgered? Sluit af 8 gedagtes in Paulus se strewe na heiligheid. Hy streef om Christus as wins te verkry. Hy beskou alles, of dit nou die rykdom in die jongman se geval is, en of dit nou hy wat Paulus is, 'n geleerdheid is, en of dit nou sy kennisse is, daar in die Joodse raad, hy beskou dit as drek, want Christus is alles vir hom. Paulus se streef om Christus te ken. Hy ken die pad van heiligmaking. Soos Christus vir hom wat Paulus is 'n sonde aan die kruis gesterf het, so sterf Paulus in homself, sodat hy Christus al beter kan leer ken. 'n Liefde vir die woord, en hy doen wat die woord sê. Paulus streef om in Christus gevind te word. Hy doen nie meer werke om gered te word nie, maar omdat hy gered is, doen hy werke wat by die bekering pas. Paulus streef om die krag van Jesus se opstanding te ken. Hy soek daardie volheid van die Heilige Gees. Hy het hom gesien. Hy het so geloof in hierdie opstanding van Jesus, dat hy verlang na die werking van die krag wat Christus opgewek het uit die dood, dat die opgestane Jesus ook in en deur sy lewe kan werk na ander mense toe. Paulus het 'n strewe om die gemeenskap van sy lyde te ken. Dis hier waar Paulus vroeër in die brief aan praat, as hy sê, daar in Filippense 2, dat hierdie gesindheid wat in Jesus was, ook in ons moet wees. Paulus strewe om die opstanding uit die dode te bereik. Hy wil lewe, soos iemand wat 'n lewende wederkomsverwagting het. Hy wil nou al leef, asof hy 'n verheerlikte liggaam het. Hy wil perfek leef. Strewe na heiligheid. Paulus strewe om dit aan te gryp, waarvoor hy gegryp is. Hy wil die doel waarvoor God hom gered en geroep het, ten volle uitvoer. En hy streef om die prys te verkry van die hoë roeping van God. Hoe hoër die roeping, hoe groter die prys. En mag ons streef na heiligmaking. Mag ons streef na hierdie roeping. Mag ons uitstrek en dit kry. Dis iets wat net buite bereik voel vir ons, maar as ons genoeg uitstrek, sal ons dit kry. En julle sal my soek en vind as julle nou my vra met julle hele hart, sê Jeremia 29 vers 13. Jesus het gesê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Hebreërs 6 vers 1, moenie bly by die begin van die prediking aangaande Jesus nie, maar gaan aan die volmaaktheid voor, sonder om weer die fondament te lê van die bekering uit dooie werke. Jy moet voortgaan, jy kan nie met die fondament bly nie. Beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. Mag jy vanoggend sê, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het. Want elkeen wat sy kruisie dra en agter Jesus aankom nie, kan sy disipel nie wees nie. En as jy saam met Christus opgewek is, soek die dinge wat daar bo is, waar Christus is. Bedink die dinge daar bo nie op die aarde nie. En as dit nie vir julle so is nie, sê 2 Korintiërs 13 vers 5, ondersoek julle self of julle nie geloof is. Stel julle self op die proef. En laat ons almal dan wat volmaak is, so gesind wees. Streef na heiligheid. En as julle anders gesind is, dan sal God dit ook vanaand aan julle openbaar, sê Filippense 3 vers 15. Amen. Hemelse Vader, ons bid dat U ook vir ons sal openbaar as ons nog nie gered is, as iemand nog nie gered is nie, en
wees, dat ons sal strewe na heiligheid. En as dit nie so is nie, as ons 'n ander gesindheid het, Here, wil U dit ook aan ons openbaar. Sodat ons ook soos Paulus sal strewe na heiligheid. Dat ons sy navolger sal wees, soos hy dit van Christus was. Ag Here, ek vra dit in U naam. Amen. Mag nou die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die opsoekende gemeenskap met U elkeen wees en bly. Amen.